Vandag kom ons steek ons hande na die Here. Dankie Here dat ons weet ons is in die hand van onsse Vader. En onsse Vader sal partykeer lyk of hy ons gelos het, maar hy sal ons nooit los nie. Dit sal partykeer 'n bietjie ongemaklik wees, want u gaan goed sê wat ons nie van hou nie. En vir ons sê om goed te doen wat ons nie van hou nie. Maar u sal ons nooit los nie. En ons gaan meer as oorwinnaars wees. Deur Jesus Christus wat ons die krag gee. Ons sal oorwin. Deur die bloed van die lam en die woord van ons getuienis. Here, ek bid vanmôre vir Suid-Afrika. Ek bid vir die kinders van die Here in die eerste plek. Bid ek Here dat ons sal staan in ons geloof, dat ons sal staan op die woord van God en dat ons sal staan in dit wat U gesê het. Dat niks sal ons bo ons kragte versoek nie, maar saam met dit sal U die uitkoms gee. Ek bid vir die uitkoms in elke situasie van elke mens in hierdie gemeente en van mense wat kinders van God is in hierdie land van ons. En dan bid ons vir hulle wat nie die Here en hulle wat U nie ken nie, dat hierdie tyd sal wees waar hulle nie verder van U weg gaan nie, maar dat hulle nader in U getrek kan word. Ek bid Here, gebruik geleenthede om mense by U uit te kry. In die wonderbare naam van Jesus, seën hierdie gemeente, gaan net elkeen, en ook hulle wat by die huise kyk vanmôre, in die wonderbare naam van Jesus, en ons gee U eer. Amen.